Welkom by Nuus om 7. Ek's Rian Sleepwagen en vanaand bring ons vir u die jongste en plaaslike internasionale nuus. In ons hoofberig van vanaand kyk ons na 'n brand wat vroeër vandag in 'n huis in vlamme laat opgaan het. Die oorsaak: iets so eenvoudig soos 'n pot springmielies op 'n gasstoof. Later in die bulletin kyk ons na 'n koue front wat in die land beweeg en 'n spesiale segment oor hoe jy jou huis brandveilig kan hou. Maar eers ons hoofberig. 'n Huis in Hartenbos, Wes-Kaap, is vanoggend tot op die grond afgebrand nadat 'n pot springmielies op 'n gasstoof ontbak het. Ons korrespondent, Nuus Botha, is op die toneel. Goeienaand, Rian Sleepwagen. Staan hier op die toneel met meneer Blikkie Swart in Hartenbos, waar sy huis tot op die grond afgebrand het so rukkie terug. Soos julle kan sien hier agter ons, hier trek net 'n rookie waar daar 'n vuurtjie was. Meneer Blikkie Swart, hoe het alles begin? Ek het lus gekry vir springmielies. Ek trek toe my braais voorskoot aan. Ek's gereed, ek's gemotiveerd. Ek is totaal onvoorbereid. Ek sit die pot op die stoof en ek draai die hitte hoog op en gaan badkamer toe. 'n Paar minute later storm ek die kombuis binne. Toe sien ek net oral springmielies teen die plafon en op die grond. Die deksel van die pot het afgeskiet en 'n warm mielie het die kant van die gordyn getref. Binne sekondes het die vlamme begin lek teen die vensterbank. Die hond het gegly op die botter, die kat het in die wasmasjien gespring en ek het probeer water gooi. Toe besef ek dis koeldrank. Hoe lank het die brand geduur? Die bure het die rook gesien en onmiddellik die brandweer ontbied. Gelukkig het hulle betyds opgedag en die vlamme geblus voordat die vuur kan versprei na ander huise. Wat was die belangrikste vir julle gesin om uit die huis uit te neem op pad uit? Ons het daarom die diere uitgekry betyds en ons as gesin natuurlik ook uit. Het julle as gesin 'n veilige vesting vir vanaand en die tyd wat voorlê? Ja, ons kan daarom by familie of vriende gaan bly. Baie dankie vir die tyd, meneer Blikkie Swart. Ons wens u alle sterkte in die tyd wat voorlê. In die vervolg is my raad aan die mans: skoenmaker, hou jou by jou lees. As jy er moet braai, los die springmielies vir die skoner geslag. Terug na Rian Sleepwagen in die nuusateljee. Baie dankie, Nuus Botha. 'n Ontstellende voorval, maar dit herinner ons daaraan hoe vinnig 'n klein fout 'n groot tragedie kan verander. Ons is dankbaar dat niemand hulle lewens verloor het nie. Bly ingeskakel na die breek, bring ons vir julle die jongste weer en verkeersnuus en meer oor hoe jy jou huis teen brande kan beskerm.